Het jy geweet dat jou skoonheid eintlik in jou sagtheid lê? Ja, jy hoef nie hard te wees, te raas, op trone te staan, aanstellerig te wees of iemand anders te probeer wees om mooi en goed te wees nie, of om die lewe met oorgawe te leef nie. Jy kan maar net jouself saam met God wees. Die kerkvader Irenaeus het so mooi gesê: God word verheerlik wanneer 'n mens binne die wie jy is ten volle leef deur hom. Ja, wanneer ons aanvaar wie en wat ons is, maar onsself ook oopstel om deur die Gees te groei tot iets meer en groter deur hom, dan word ons te gelykertyd sterker en sagter. Ons word eerliker met onsself omdat ons weet dat dit juis ons eie swakheid is wat ons sterk maak in hom. Ons kan maar ons eie beperkings en selfs mislukkings erken. Maar ons kan dit ook in balans bring met ons spesifieke talente, gawes, persoonlikheid en die krag wat hy ons gee. Wanneer ons vervuld is binne ons eie identiteit, is ons outomaties ook geduldiger met onsself en ander mense se gebreke. Ons aanvaar die lewe en mense binne alle beperkings en realiteite en leef dan met minder bagasievreugde. Ons word ook meer ontvanklik. Ontvanklik vir hom en vir ander. Ons is meer geneig om in te nooi en mense wat juis anders as ons is, in te sluit in ons lewens as uit te sluit. Daarom voel mense dan ook gemaklik in ons teenwoordigheid. Onthou ook, ek en jy hoef nie altyd reg te wees of die laaste sê te hê nie. Want vrede is altyd belangriker as om 'n argument te wen. Om op te som. Aanvaarding van onsself en ander maak ons sagter en meer genadig, sodat ons die lewe deur ons Here met oorgawe kan leef. Ja, in jou sagtheid, deernis en broosheid, daarin lê skoonheid. Kom ons bid. Heilige Gees, stuur asseblief aan my 'n porsie selfaanvaarding en rus vir wie en wat ek is. Help my om ook ander te aanvaar en onvoorwaardelik lief te hê binne wie hulle is. Ja, Here, maak my meer van U, sodat my lewe midde in al die gebrokenheid U sal verheerlik. Dit sal my gelukkig en vervuld laat voel. Ja, Here, dit sal U skoonheid aan die wêreld bring op 'n sagte manier. Amen.